'n Parlementêre staande komitee het 'n beroep op die Ministerie van Verdediging en Veteranesake gedoen om die Veteranewet te wysig. Dit gaan oor die kinders van die bevrydingsstryd wat nou volwassenes is, dat hulle ook ingesluit word in die voordele van die Veteranewet. Goeie nuus op die omgewingsfront is dat die olifantwagters 'n staptog van 362 km vanaf Windhoek na Swakopmund in 'n rekordtyd voltooi het, baie vinniger as wat hulle beplan het, en dit is om bewustheid te skep oor mens-olifant konflik, en hulle wil dit bevorder dat mense en olifante saam in die natuur kan saamleef. Dag sê, vanoggend het Debmarine Namibia hul jaarlikse besigheidsontbyt gehou en daar het die hoofuitvoerende beampte Willie Mertens aangekondig dat winste vir 2024 met sowat 6 miljard verminder het teenoor die vorige boekjaar. Hy sê dat die diamantbedryf is tans onder groot druk. Aanvraag wêreldwyd is baie verminder en die uitsig lyk 'n bietjie bleek. Maar lees môre in Republikein meer daaroor. Baie dankie.